Goeiedag en welkom by vandag se oordenking. Kom ons lees vandag weer Handelinge 2 vers 41 en 42. Die wat sy woorde aangeneem het, is gedoop en omtrent 3000 mense is op daardie dag by die getal van die gelowiges gevoeg. Hulle het hulle heelhartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Ek het groot geword met bidure, wat bestaan het uit 'n dominee wat vir 40 minute lank gepreek het en dan namens die gemeente voorgegaan het met gebed vir 5 minute. Ek het amper 4 jaar in Suid-Korea gebly, waar daardie gemeente elke oggend 5 uur by mekaar gekom het vir 'n sogenaamde biduur, maar dieselfde patroon gevolg het, behalwe dit was in Koreaans. So, ek het opgedaag, maar in alle eerlikheid het ek meer as een keer aan die slaap geraak in hierdie bidure. As 'n student het ek heel wat ander ervarings van gebedsgeleenthede gehad. Geleenthede waar daar net gebid is. Energieke en passievolle gebede, stil gebede, loop en bid gebede, deernag gebede. Ons kry reeds in Handeling 1 beelde van hoe die eerste gemeente gebid het. So, in die eerste hoofstuk lees ons dat hulle tydens daai 10 dae wat hulle gewag het, hulle self onttrek het en gebid het. Hulle het op God gewag en gebid. Gebed was verweef in die DNA van die eerste gemeente. Ook in dit volg hulle die opdragte van Jesus. Ek het onlangs 'n boek gelees, Leef Lig van Jacques, waarin hy oor die gewoontes van die vroeë kerk praat, onder andere die gewoonte van hulle om te bid. En dan verduidelik Jacques dat daar 3 soorte gebed is wat hy dink ons te min bid in die kerk vandag. Eerstens sê hy dat ons te min gebede bid waar klomp woorde nie nodig is nie. Dit laat my aan die bergprediking dink, waar Jesus ons geleer het, dat baie hoogdrawende woorde nie nodig is nie. So ek hoor gereeld die frase in my kop van Trevor Hudson, wat sê, "Pray as you can, not as you can't." En die rede hoekom dit so gereeld by my opkom, is omdat vir saam bid of saam bid is vir baie mense 'n intimiderende uitnodiging. In my eie huis is een van my kinders sê dat sy skaam is om voor ander mense te bid. Gemeentelede sê gereeld vir my dat hulle nie graag voor ander mense wil bid nie. Maar die uitnodiging is nie om voor mekaar te bid nie. Die uitnodiging is om saam met mekaar te bid. Ons hoef nie mekaar met mooi gebede te beïndruk nie. Mooi woorde, groot woorde, die regte woorde is nie nodig nie. Net egte woorde. So wanneer ons hierdie gewoonte van die vroeë gemeentes lees, kom die uitnodiging na ons toe om te bid soos jy kan en nie soos jy nie kan nie. Om te bid vanuit die plek waar jy is, dit kan wees 'n plek waar jy wag op die Here, waar daar min goed is om te sê dalk vir die Here. Min woorde is dalk in jou hart tans. En dan is die uitnodiging steeds, kom saam, kom bid saam met mekaar. Die tweede groot soort gebed, wat Jacques sê, ons te min bid, is die gebed wat sê, Here, breek my hart
met die dinge wat u hart breek. Ek kan nie anders as om te wonder of die rede dat die eerste kerk mekaar en ander so op 'n radikale manier gedien het en lief gehad het, nie was, omdat hulle harte gebreek het vir die dinge waaroor God sy hart gebreek het nie. Dat hulle prioriteite en werk in die wêreld geïnformeer is deur hulle gebedslewe. Dis wanneer ons bid wat ons harte verander, dis wanneer ons bid wat die Here vir ons roep, dis wanneer ons bid wanneer ons prente van die wêreld kry soos God dit sien. En dit sluit dan aan die derde soort gebed wat Jaco vir ons uitwys. En dit is die gebed waar ons aanmeld om te kom help werk in die wêreld. Die hier is ek, stuur my gebed. Ek dink aan Maria, wat wanneer sy hoor dat sy Jesus se ma gaan wees, dan vra die Here haar of sy ja sal sê. En dan sê Maria, ja, hier is ek. Maria kom gee haar lewe weg in diens van die koninkryk van God. En so deel van ons gebed is om te vra dat die Here ons sal gebruik as antwoord vir dit wat ons bid. As ons sê, Here, kan ons asseblief vrede kry, dan vra die Here ons om vredemakers te wees. Dis my gebed dat ons samekomste spasie sal wees waarin ons egte, transformerende gebed sal beleef. Gebed wat ons aktiveer vir diens in die wêreld. Kom ons bid dit. Ag Here, mag ons lief word om saam met mekaar nie net met u te praat nie, maar na u te luister en binne in gebed getransformeer te word. Maak ons samekomste van gebed. Amen.